Sorki. Juffrou, wat gaan juffrou doen oor die vakantie? Ek gaan Karoo toe. Met juffrou se boyfriend? Nee, nou met my. Okay, julle, so dis vakantie. Geniet dit. Ek sien julle volgende kwartaal. Wees veilig. Emma, iemand het hierdie vir jou kom aflever. O ja. Is aantreklike jong man. Nee, dit is net my broer se vriend. Hmm. Mooi seun. Gaan jy staproete doen? Nee. Ek gaan slaap en eet en lees en sleg wees. En nou presies 'n volgorde. En die rugsak? Wel, my broer het net vir sy vriend geleen, vir die otter. Maar dankie, Viri. Plezier. Ek hoop jy het 'n heerlike vakansie. Ja, thanks. Ek gaan nie, sonder twyfel. Okay, bye. Bye. Tijd om op te cel. Hou jou afstand is gewoonlijk. Let's not fuck it up. Stopperloos hier aan sit. Check. Ek moet dit nog petrol ingooi. Ek sal 'n gedagte. Jy okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek hom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja.
Wat weet men wanneer jou pasifisme oorwin het? Dit is nie snaaks nie, pa. Ek sien pa vanmiddag. Ek moet nou nie worry nie. Dit is my job om te worry. Wees wakker. Dis 'n bose wêreld daar buite. Ai, pa. Ek lief vir pa ook. Draai daar vooraf. Is dit nie ompad nie? Draai net af daar. So okay, Piet. Dis die eerste keer. Agter baie onthou. Altyd. Trek net af. Ek sal dit handle en nou aan smile. Shit. Shit. Piet! Okay. Doe het stil. Wel, meneer. En wat het ons hier? Middag, kaptein. Het ons te vinnig gery. Lisensie? Ek het dit. Is jy alright nou, man? Jou lisensie is in jou beursie, Piet. Ja, ach, shit, natuurlik. Wat bewe jy so?
Voedselvergiftiging, kaptein. Van gisteraand se vleispastei. Ek praat nie met jou. Wat doen jy? Ry. Jill, my bra. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Gaan langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek! So wat het jy lê agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe, kaptein. So is my klere wasgoed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie en ek praat nie met jou nie. Ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Ga jy vir sê wat aangaan? Oor my pas, maar net bietjie siek gisteraan. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel gel. Nou daar by julle. Gaan jy vir sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneere, terug in julle voertuig. Môre môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar. Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Moenie hom skiet nie, Bas. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Oké, stadig. Bas. Jy, maak oop achter. Luister, vat die kar. Haal my kar so wat in. Hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie 'n woord sê nie. Vat die kar, brand hom af. Doe net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hoela, sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, ry achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wacht tot die rest van die kaps kom. Gegeet nie. Dis regtig jammer. Jy weer is my eerste keer. Dit sal reg maak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm?
Dit kan gevaarlik raak, jong. Go! Maak hem los. Haal die zak af. Piet! Ja? Krijg jou gat hier. Asseblief, los mij net. Asseblief. Bula, breng zijn wapen. Jij hou jouw bek of ik skiet om af, het jij mij? Het jij mij? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je skiet? Ja. Ja, toe, wijs mij. Skiet uit, klip. My fuck, Piet, twee handen. Je zei, je kan skiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op je TV. My lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstand bij hem om die benen skiet uit klip. Go. Nog een keer.
Jy weet, hier is als jou skuld. Ja. En jy wil het recht maak. Ja. Skiet om. Asseblief. Asseblief, ek soeer. Osman, nee! Wat stel jy voor, AJ? He? Kom, wees jy die baas. Wat stel jy voor? Ek... Asseblief, asseblief. Hoekom bind ons hom net vas nie? Hy het klaar ons gesigte gesien. Ek en Baz het reeds kriminele records. Ek sê mos, ek sal niks sê nie. En jy glo hom seker? Nee, ek... Fok, Bos, maar dit was nooit op jou agenda nie. Wat was op jou agenda? Gebruik papie se trust geld om die tip te koop. Solank jy jou handjies net nie hoef vuil te maak nie, hè? Wat was op jou agenda? Jy weet, ek is nie so nie. Hoe is jy dan? Hier is die baas. Moet jy dit vergeet nie. Piet. Piet. Standa. Skiet om, Piet. Wil jy terug gaan na mami toe? Wil jy vir my werk? Wil jy 'n man wees? Kom dan. Nou. Ek sê skiet hom, Piet! Dit is 'n bose wêreld, Emma. Vol bose mense. Baz, Jay, kry af! Jy vecht die veldslag wat jy kan wen. As jy nie kan wen, dan val jy terug. Geen geweld, alsjeblieft. Geen geweld, alsjeblieft. Jy hoor, AJ. Geen geweld, alsjeblieft. Kom, maak jy. Praat. My kar het goeie. Is jy alleen? Is jy alleen? Wat dan? Shut up! Shut up! Als je het woord zegt, snijd je op je hoofd. Mij zal. Kom. Alsjeblieft. Sy is deel van die gemors wat jy veroorsaak het. Ek is regtig jammer. Jy gaan betaal, weer. Ek kan nie. Vandag word jy 'n man. Piet, sy kar het gebreek. Sy moes die skote gehoor het. Piet, doen met jy moet doen. Wag. Jy ook nou 'n probleem. En ma het my geleer, mens mors nie met kos nie.
Die man moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. So min kos. Sien jy kans, Piet? Jy, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansierder wat regtig in hom steek. Deel ek sin. Kom, Woody. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Tel. Sorry, Jay. Luria. Wat is haar naampie? Skarabog, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Doofie binnen! Hm? Ek wil jou oogje verloor. Emma! Emma! Emma, dit is een mooie naam. Oula! Je mors met tijd. Kom, Emma. Kom, speel bij mij. Nee! Kom! Nee! Kom, ja! Nee! Nee! Oeh. Eens kijk hoe lijk je jouw lijfje. Nee. Thank you.
Enigiets is 'n wapen. Alles is 'n wapen. Twee donors een meter en jy kan hom nie vrek skiet nie. Bevat jy sy kar, ry hom terug en moet dit asseblief jou opfok nie. Maak klaar met daai girl. Ons ry oor 10. Sleutel gekry. Jy's 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis nie my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Bas Jay vat die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again. Oh,
Kar is nog hier. Maar sy het haar foon saam daar gevind. Daar is nie sy nie. Is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kasregistrasiepapiere sy van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Iets het elkaar zijn boot uitgehaald. Hou vast. Lijkt als ze hier die pad is, in die veld in. Jay. Beter kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet haar kry voor sy by haar plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry julle by Bez. Bosman. Wat? Ek kan ons spoor vat. Hoe nou? Jy weet moes, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Oor die draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoorsny is beter as jy skiet. Ek seker. Bes, vir jou spore uit. Ons wil jy met die boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom julle. Let's move, manne.
is wat sy die kar uitgevat het. Stap, toeriste. Toen al die spore weggeveeg. Ja. Die pad is skoon. Hier help ons niks nie. Want toe nou, Piet. Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy is seker al klaar nog. Mooi, dan kan ons hom makliker vang. Maar sy gaan dors word. Hy borde wat sy laat val het. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die drase gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Gaan beter ons wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die twee spoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Fok. In paniek. Mooi.
Ja? Jacques. Manie sê nik al. Hi. Sê vir my, ry jy nog daai wit karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy het engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens nie. Ek kom. OK. Sien julle. Het nie moeilikheid veroorsaak. Moenie nou in ons spore kom kla nie. Die girl is so stupid. Sy weet ons jag haar. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk. Sy het 3 stelle spore gemaak. Hier. Hier. En daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? En jy twee spoorpad teorie. Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Vat jy en Boela daai spoor. Pas jy hier af. Ek en Piet sal die invat. Gebruik die radius as hulle iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrot raak. Wat doe jy nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van daai suike af. Dis presies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewe. Veel water kan jou siek maak, kan jou starig maak, zwak. En vat in haar radio.
Fuck it, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie. Jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. So jy bly? Geef me net zo'n 10 minuten. Dankie, Bani. Dis die minste wat ek kon doen. Is dit jammer oor die omstandighede? Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is presies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 months. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, ek dink ons met die polisie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Bel die polisie, Jacques. Die engine is kat. Die verkoeler se water het al weggesuiver. Dit moes al meer as 1 uur terug gewees het. Die polisie gaan sukkel om in te haal. Dit is rowwe terrein hierdie. En ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Gooi die water.
Maak toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar gelede. Ek het haar alles geleer wat ek weet. Van sy so groot was. Militêre goed. Ja. Jy weet, spesmagte, Ricky. Ja. 10 jaar is 'n lang tyd. Ja. Miskien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, Scarabon? Huh? Fight op sit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dit is 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis, erger as diere. My nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot speel. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer swaai? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mense is erger as diere. Jacques Leroux. Van die inverkenningskommando. Ek voorstel my die monster die gerande in my kap. Hoor weer daar die stemme, hulle weet nog wie ek was. En dit klop, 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 hier deur my hande. Want jy het gesê, as ek jou wil hê, dan moet ek jou kom haal. Met bloed en zweet. Van grond en onder de
Ek het nooit opgehou om haar te leer. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, maar nie. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Vir veldkuns. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Bula? AJ, is dit jy? Ja, ons het al gekry. Skita, ek kom. Het is nie so eenvoudig nie, bosman. Wat? Bula, waar hy is? Hy is vooruit en nou antwoord hy nie sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Bula, wat de fuck doen jy? Ek swer as jou riedel gaan opkaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Bula nie. Kry hulle spore, nou. AJ, Skita, hoor jy my? Dis toch daar? Ga nader jou, idiot! Jay, waar jy? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die polisie, manie. Sê hulle met die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. En was die ouwens al vang, Jacques? Seker nie onmoendlik. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jolie vergeet nie, dit sit nog alles daar. Jy is reg. Ek ook.
Hela. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê Bula is dood. Sy het hom met 'n mes doodgesteek. Nou in die hoed. Vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy het sy geweer gevat. Bula se geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in een rigting. Sy is op ons dinkie pas van. Hy is 'n moroon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uit pas syn. Your name is Bosman, eh? Weer in 'n radio. Oor 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê se 2 ure van julle kar af. So dit gee julle 2 ure voorsprong. Dalk wil julle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet 'n skoot af wat ek kan hoor waar jy is. En bly van die radio af. Sintu. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Thank you.
moet ek jou vry maak. Dis alles jou skuld. Jou skuld. Dis alles jou skuld. Livia! Sê my jy het al. AJ! AJ! Praat met my! Ik ben naar een bitch. Vier om te gaan. Ik ga nog baie seer maken. Wat gaan aan met jou bed? Ik voel niet lekker. Ik denk is hier water. Je beter ons hier ophou nie. Kom. Kom! Osman. Daar. Wat is jy? Het ja. Wat sal sien? Sy is vasgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het 2 guns. En ons het 5. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Dis die water.
voel dit ook. Roer julle gatte dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Gou! Want sy skiet soos 'n fucking meisie!
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief. Nee. Ek maak jy mense seer nie. Ek sê pas jy vis. Asseblief. Moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weg hardloop. Ek beloof op my erewoord. Kijk. Daar lê my kant. Ek kan niks doen nie. As jy ophou hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Kijk nie eens aan daai geweer nie. Verstaan jy my? Piet, Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hetela.
man! Bang met de meisje te beklein. Ik zie een wees. Waar meisje rechter. En ik kom bij ze aan. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag, Bob Lapp. Thank you.
Eindelijk weer schiet vandaag. Het is hoog tijd.